O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind, hoe Heer die sorg verklein, vergroot vir alles, en u sorg dag na dag vir my, u kind. Dan moet ek juig my Redder en my God, hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, u grote naam. U seun word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het, hy bring weer hoop en redding ook vir my. U maak ons deel van al die grootse werke, u laat ons bid, Heer, dat u ryk mag word, en kom u weer in heerlikheid op wolke, maak u volkomen met u eiendom. Dan moet ek juig my Redder en my God, hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, u grote naam. Dan moet ek juig my Redder en my God, hoe groot is u, hoe groot is u, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, u grote naam. Familie, ons innige simpatie met die afsterwe van Harde Skeepers. Ons vier saam met julle vandag ook sy lewe. O Here, ons vra dat u vir Connie, die kinders en die familie ook in hierdie baie moeilike tyd in die hande sal styf vashou. Net by u is daar troos. Net by u weet ons, Here, is uitkoms. Uitkoms vir ons emosies. Uitkoms vir ons vrese, uitkoms vir alles in ons lewe wat vir ons moeilik is. Ons vra, Here, omdat u ons God is wat ons lewens daar in die boek opskrywe, ja nog voordat ons gebore is, dat u dan by hierdie geleentheid elkeen van ons sal aanraak. Help ons, Here, dat ons ook in hierdie tyd deur u in die genade vertroos sal word. Amen. Ek lees vir ons twee gedeeltes. Eerste is uit Matteus 26 van vers 37 af. Jesus in die tuin van Getsemane. Toe het hy bedroef en beangs geword en vir hulle gesê, ek voel doodsbenoud, bly hier en waak saam met my.
Hy het 'n entjie verder gegaan en daar gekniel, met die gesig teen die grond en gebid: My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil. 'n tweede keer het hy gaan bid en gesê: My Vader, as hierdie lydensbeker nie by my kan verbygaan, sonder dat ek dit drink nie, laat U wil geskied. Laat hierdie lydensbeker by my verbygaan. En dan lees ek ook Psalm 23. Die Here is my herder, ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus, na water waar daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag, hy lei my op die regte paaie ter wille van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teenstanders. U verfris my kop met olie, my beker loop oor. Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Laat hierdie lydensbeker by my verbygaan en my beker loop oor. Ons het gelees oor die twee bekers in ons lewens. Aan die een kant die beker wat oorloop van God se genade, en aan die ander kant die beker van lyding wat oor ons pad kom en wat ons moet drink. Maar kom ons begin eers by die genadebeker. Die eerste deel van Psalm 23 is die genadebeker van God wat oorloop in ons lewens. Ja, Psalm 23 begin op 'n baie positiewe noot. Alles bruis van oorvloed en geluk. Ons lees in vers 1, ek kom niks kort nie. Vers 2 en 3, U laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Alles, ja alles is net genade en vreugde. Dawid sê, net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe. En wat hierdie hele ervaring nog groter maak, is dat God hierdie feesmaaltafel vir my dek. Ek is 'n eregas, en deur my hele lewe bedien hy my met soveel oorvloed dat my beker oorloop. Dit is net genade. Alles wat ek het, is net genade. In vers 5 sê Dawid van hierdie herder, U laat my by 'n feesmaal aansit, U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. Wanneer ons hierdie oorvloed genade in ons lewens ervaar en raak sien, dan kan ons nie anders as om God te prys vir wat hy vir ons aanbied nie. Daar is mense rondom ons wat ons kan lief hê en wat ons lief het. Genade, omgee, veiligheid, verlossing, totdat dit vir ons voel asof ons beker oorloop. Ons kan nie anders as om te bely nie, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. My beker loop oor, ek drink uit die piering uit, dit is vir my te veel. Maar hierdie Psalm het ook 'n ander kant, 'n donker kant, 'n lydensbekerkant. Daardie beker waarvoor ons ook net wil sê, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan, ek sien nie kans daarvoor nie. En dis die tye van siekte, en swaar kry, en lyding, en toe kyk hoe ons geliefdes agteruitgaan en swaar kry. In swaar kry tye voel dit ons partykeer asof mense net van buite af inkyk. Hulle weet nie waartoe 'n mens gaan nie. Vers 5 praat van teenstanders wat toekyk. Dis die begin van die donker wolk wat oor alles in 'n mens se lewe kom trek. Dan word daar vir ons 'n beker in die hand gegee wat galbitter is. 'n Beker wat ons nie kan sien om te drink nie, en tog is ook dit deel van die lewe. Dit gebeur soms in ons lewens dat dit vir ons lyk asof al die gawes wat voor ons uitgepak was, in 'n oogwink verdwyn. En dan voel dit asof hierdie beker van oorvloed plek maak vir 'n beker van gal. Daar kom tye in ons lewens dat dit lyk asof die swaar kry en hartseer ons uitgesoek het om ons te tart. Alles denkbaar wat verkeerd kan gaan gebeur. Maar ons nog die soet smaak
van die oorvloedtafel in ons mond het, proe ons skielik die suur en die bitter wat al hierdie lekkerte wegneem. Skielik is die oorvloed verby. En in die plek daarvan is daar vrees, hartseer en pyn, eensaamheid, swaar kry en moedeloosheid op moedeloosheid. En dan lyk en voel dit vir ons asof ons gedekte genadetafel leeg is. Die Psalm gaan nog verder agteruit. Die laagtepunt kom in vers 4. Hier lees ons van die donker dieptes, die donkerste kloof. Dis die donkerste donker van die dood. Die ou vertaling praat van die dal van doodskade wees. Die mens is nou in die laaste fase van sy menswees, die dood. En in hierdie dood word die mens van alles gestroop, ja selfs van sy liggaam. Al wat ons soms beleef is net die gal van die lewe. Jesus het egter die laaste druppel uit ons Gods verlate beker gedrink. Ja, ons drink nog die galbeker van swaar kry en lyding, wat ons nie kan verbygaan nie, want ons is maar kleipotte wat maklik breek. Maar Jesus het die laaste druppel uit ons Gods verlate beker gedrink. En daarom sê Psalm 23, selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. Selfs al gaan ek deur die dal van doodskade wees, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. Dit klink ongelooflik, maar God is selfs in ons dood teenwoordig. In Johannes 10 vers 11 staan daar, die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Jesus sê die dood is laaste vyand oorwin. Die dood is nou slegs ons deur na die ewigheid. Die goeie herder het reeds op Golgotha vir ons deur die doodsdal gegaan, sodat ons, wat hom moet volg, dieselfde pad maklik sal vind. Jesus Christus het die dood oorwin, en daarom kan die dood ons nou nie meer terughou van die Here af nie. Daarom weet ons dat ons nie alleen in die dood is nie. Jesus Christus, ons goeie herder, is saam met ons. En omdat hy saam met ons is, weet ons dat ons, net soos hy, ook die bande van die dood sal afgooi. Die dood is glad nie meer die laaste antwoord op die lewe nie. Die doodsdal is glad nie meer so eensaam nie. En die galbeker van swaar kry en lyding in ons lewens, al voel dit vir ons so lank en so swaar, is maar net 'n slukkie ten opsigte van bekers en bekers vol van God se genade. Selfs daar waar liefdevolle hande nie meer kan help nie, selfs daar waar die getrouste vriend nie meer kan gaan nie, selfs in die doodse bande, ja, oral is my God. Jesus Christus is nie maar net saam met ons in die dood om ons te troos nie. Nee, hy het uit en deur die dood gegaan. Hy het opgestaan, en daarom sal ons ook uit die dood opstaan. Hy het gely, gesterf en op die 3de dag weer opgestaan uit die dood. Hy het daai galbeker van God verlatenheid gedrink. En hy bly ons herder. Hy sal sorg dat ook ons uit die dood opstaan. Die doderyk en al die verskrikking wat dit inhou, is deur Jesus Christus vernietig, sodat die dood ons nie meer kan vashou in sy kloue nie. Anderkant die donker onheil van die dood skyn daar 'n helder lig. Dis die lig van die goeie herder wat ons deur die doodsdal gaan lei. En waarheen lei die herder ons? In vers 6 lees ons dat ons op pad is na die huis van die Here, waar ons tot in lente van dae sal woon. Sien, daai galbeker is nie die laaste beker waaruit jy drink nie. Daarna kom weer 'n beker van genade. Ons lees in Johannes 14, ek gaan om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Soms voel dit asof die galbeker ons hele lewe is. Maar in die groot prentjie van God se genade is dit eintlik net een slukkie. Sy genadebeker sal vir julle bly oorloop. Ons moet vir God loof en dank en prys dat hy ons nie in ons donker tye alleen laat nie. God was nog altyd by julle, en dit sal ook so wees in die toekoms. Ons almal gaan nog vra, Here, laat hierdie beker by my verbygaan.
Want ons almal gaan swaar kry beleef. Ons almal gaan voor die deur van die dood gaan staan. Maar dan moet ons besef, die beker van genade wat oorloop, is nog soveel groter. Here, ons bid, dat U vir ons in hierdie tyd, nie net die galbeker sal laat raak sien nie, maar ook die beker van genade. Ons wil vir U dankie sê, Here. Dankie dat ons by hierdie geleentheid nie net die dood raak sien nie, maar ook die lewe. Dankie dat ons harde se lewe kan vier, onthou wie hy was, wat hy gedoen het. Here, dankie dat hier mense is wat vir hom kan kom tot sien sê, wat vir hom lief was. Mense vir wie hy ook lief was. En Here, dit is tog so belangrik. Dis deel van ons beker wat oorloop, beker van genade. Dankie dat hulle kans gehad het om te kon groet. Dankie Here dat hy kans gehad het om te groet. Dankie Here dat U vir ons in swaarkry tye, wat lank duur, ook genade gee. Amen. Nadat ek die seën uitgespreek het, gaan ons die lied As die vrye boom nie bot nie saam sing. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Alsou dan ook die vrye boom nie bot nie, alsou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugtebome wegwyn, die beeste klein, vir alles nie vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God. Hy is my hoop, hy gee my krag. Hy laat my loop waaruit stierebok gaan. Hy laat my vas en veilig staan. Alsou dan ook die vrye boom nie bot nie, alsou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugtebome wegwyn, die beeste klein, vir alles nie vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God. Hy is my hoop, hy gee my krag. Hy laat my loop waaruit stierebok gaan. Hy laat my